Hemelse Vader, skepper van hemel en aarde, U wat deur U goedertierenheid en voorsienigheid alles hier onderhou, U wat alles beskik in U raadsplan, U wat die winde bevel gee oor die stille oseaan, en dit reën of dit reën nie hier waar ons is. U wat die bevel gee in die aarde skeur in Nieu-Seeland, U wat bevel gee en daar is sneeustorms in Amerika. Alles in U hand. En dan as U seun aarde toe gekom het, gee Hy bevel en die winde van hierdie aarde word stil en die stormsee kom tot bedaring. O, wonderlik om U te ken. Wonderlik om U alwagswerke te sien hier op aarde. Wonderlik om te sien, Hemelse Vader, hoe U gunsgenote besonder seën. Selfs in hierdie omstandighede waar ons is, kan ons nie anders as om te getuig van U seën nie, wat ons daagliks van U ontvang. Ons het voedsel om te eet. Ons het slaapplek. Ons het vervoermiddels. Ons het klere om aan te trek. Ons het gesondheid. Ons het 'n mond om U te loof. Ons het oë om U skrif te lees. En ons bid, Hemelse Vader, dat ons nooit ligtelik met hierdie seëninge sal omgaan nie. Ons bid dat ons die geleenthede wat ons het om U te dien in hierdie lewe wat U vir ons hier op aarde gegee het, dat ons daardie geleenthede sal benut. Ons bid dat hierdie geleentheid wat U vanaand vir ons gegee het, dat dit geseënd sal wees. Ons bid, Hemelse Vader, ook vir die voortgang van hierdie woord in ons eie lewens, dat ons nooit moeg sal word daarvan nie, dat ons dit nooit as vanselfsprekend sal aanvaar nie, dat dit elke keer vir ons nuut sal wees. Ons bid vir die kragtige werking van die Heilige Gees, dat daar by ons geloofsgroei sal wees, want U is met U kinders besig en U wil vir hulle net die beste beskik. En ons dank U. Ons dank U dat U nie die werke van die hande laat vaar nie, dat U vriendelike aangesig nie van ons weggedraai het nie, maar ons deurgangs nog steeds seën met die teenwoordigheid van die Heilige Gees, wat ons oë juis rig op die woord van ons Here Jesus Christus. Mag Hy vanaand weer verheerlik word, waar ons die kerk se belydenis oordenk en waar ons die heilige woord oopmaak. En vergewe ons sonde, Hemelse Vader. Ons moet dit telkens van U vra, want of ons het nog nie een oomblik ons gebed beëindig nie, of ons sondig alweer. En daarom vra ons dat U ons sonde sal vergewe, en dat U ons hart en ons voete en ons verstand sal rig op 'n pad van heiligmaking. In die naam en tot die verheerliking van die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons skriflesing kom uit die Nuwe Testament, uit die Evangelie volgens Matteus 27, en ons lees vanaf die 45ste vers. Die gedeelte word ingelei met die opskrif die kruisiging, en dan vanaf vers 45 lees ons: En van die 6de uur af het daar duisternis gekom oor die hele aarde tot die 9de uur toe. En omtrent die 9de uur het Jesus met 'n groot stem geroep en gesê: Eli, Eli, lama sabachthani, dit is my God, waarom het U my verlaat? En sommige van die wat daar staan, hoor dit en sê: Hy roep Elia. Toe hardloop daar dadelik een van hulle en neem 'n spons en maak dit vol asyn en sit dit op 'n riet en laat hom drink. Maar ander sê: Wag, laat ons sien of Elia kom om hom te verlos. Daarop het Jesus weer met 'n groot stem geroep en die Gees gegee. En kyk, die voorhangsel van die tempel het in twee geskeur van bo tot onder, en die aarde het gebewe, en die rotse het geskeur,
en die grafte het oopgegaan, en baie liggame van die ontslape heiliges het opgestaan. En na sy opstanding het hulle uit die grafte uitgegaan en in die heilige stad ingekom en aan baie verskyn. En toe die hoofman oor 100 en die wat saam met hom Jesus bewaak het, die aardbewing sien en die dinge wat daar gebeur, het hulle baie bevrees geword en gesê, waarlik, hy was die seun van God. En daar was baie vroue wat dit van ver af aanskou het, wat vir Jesus van Galilea af gevolg en hom gedien het. Onder hulle was daar Maria Magdalena en Maria die moeder van Jakobus en Joses, die seun en die moeder van die seuns van Zebedeus. En toe dit aand geword het, het daar 'n ryk man van Arimatea gekom met die naam van Josef, wat self ook 'n disipel van Jesus was. Hy het na Pilatus gegaan en die liggaam van Jesus gevra. Toe beveel Pilatus dat die liggaam afgegee moes word. En Josef het die liggaam geneem en dit met skoon linne toegedraai en dit in sy nuwe graf gelê wat hy in die rots uitgekap het. En nadat hy 'n groot steen teen die opening van die graf gerol het, het hy weggegaan. En Maria was daar en die ander Maria en hulle het reg voor die graf gesit. Die volgende dag, dit is die dag van die voorbereiding, kom die owerpriesters en die fariseërs by Pilatus saam en sê, my Heer, ons herinner ons dat die verleier toe hy in die lewe was gesê het, oor 3 dae staan ek op. Gee dan bevel dat die graf verseker word tot die 3de dag toe. Dat sy disippels nie miskien in die nag kom om hom steel nie. En vir die volk sê, hy het opgestaan uit die dode. En die laaste dwaling sal erger wees as die eerste. Daarop sê Pilatus vir hulle, julle sal 'n wag kry, gaan verseker dit soos julle dit verstaan. En hulle het gegaan en die graf verseker deur die steen te verseël in die teenwoordigheid van die wag. Ons lees tot sover. Dit is die woord van die Here. Saam met hierdie geleesde gedeelte behandel ons Sondag 16. Sondag 16, die 40ste en die 41ste vraag van die Heidelbergse Katekismus. Waarom was dit noodsaaklik dat Christus hom tot in die dood verneder het? En die antwoord, weens die geregtigheid en waarheid van God kon nie anders as deur die dood van die Seun van God vir ons sondes betaal word nie. Waarom is hy begrawe? Antwoord, om daarmee die versekering te gee dat hy werklik gesterf het. Geliefdes in ons Here Jesus, die woorde in hierdie Sondagsafdeling skep nogmaals 'n donker prentjie. Vernedering, dood, gesterf en begrawe. Ek onthou toe ek 'n kind was en ek het dit vir die eerste keer hierdie geskiedenis gehoor en gelees, toe het ek gehoop en selfs geglo dat ons Here op die ou einde tog nie sou sterf. Dat hulle hom miskien net sou slaan, maar uiteindelik tog nie sou doodmaak. Dat Pilatus op sy punt sou bly staan, hierdie man is onskuldig. Maar die gebeure rondom die kruisiging en die dood van Jesus, dit wou maar net nie 'n storieboek einde hê. Hy is doodgemaak. Hy het gesterf. Hy is begrawe. Was dit werklik nodig? Was dit werklik nodig dat alles so ver sou gaan? Waarom wil die katekismus by ons weet? Weer en weer in die katekismus kom hierdie waarom vraag na vore. Waarom? Jesus se lyding en sterwe is in sy begrafnis is dinge wat beredeneer moet word.
Ons kan nie maar net 'n traan wegpik by sy dood en sy begrafnis, sonder dat ons die rede daarvoor goed verstaan. Baie van u onthou miskien op die film, wat oor die lewe en die lyde van Jesus gemaak is, en sy sterwe gemaak is, the Passion of the Christ. Na daardie bloedige skouspel, het die kykers geskok by die teaters uitgestap. Maar geliefdes, daar's baie ander films wat skok. Trouens, elke tweede film wat vervaardig word gemaak om te skok. Hoekom sou die publiek juis daardie een onthou? Nee, die dood van die Here Jesus Christus moet bedink word. Waarom was dit noodsaaklik dat Christus hom tot in die dood laat verneder het? As antwoord op hierdie vraag stel die katekismes eerstens 'n noodwendigheid, 'n goddelike noodwendigheid, die goddelike noodwendigheid van Christus se dood. Dit moes so wees. Dit kon nie anders nie. Ons moet besef, dit kon nie anders nie. As ons bely dat die woord vlees geword het, dan moes Christus noodwendig ook die gevolge van daardie vleeswording gedra het. Die lewe wat hy aangeneem het, was ook niks anders as enige ander lewe. En elke lewe hier op aarde is niks anders as 'n gestadige dood nie. So sê ons doopsformulier. Hy het vlees en bloed aangeneem, so staan dit in Hebreërs 2, en hy het deur vlees en bloed aan te neem, het hy deelagtig geword, alles wat met vlees en bloed gebeur. As middelaar het hy ons vlees en bloed aanvaar, as middelaar moes hy dan ook die dood op dieselfde manier deelagtig word. En oral waar hy hier op aarde geloop het, daar was die dood. Elke grafsteen het die mag van die dood verkondig. Elke grafkelder het die Here Jesus getakt. Elke sieke wat by hom aangemeld het, was 'n doodskandidaat. We weet ons, die dood was nie oorspronklik in die skepping nie. Die dood het die skepping as 'n vreemde mag binnegekom. Ons mag miskien gewoond wees aan die dood, maar die dood is onnatuurlik. Die dood is abnormaal. Die dood bring skeiding. Ten diepste bring dit skeiding tussen liggaam en siel. Die dood maak alles stikkend. Dit beëindig die huweliksvreugde. Dit beëindig vriendskap. Die dood is die duidelikste teken dat daar 'n verskriklike breuk tussen God en mens ontstaan het. Daarom praat die skrif ook van die dood as 'n mag. Die dood het selfs 'n angel. Dis die vrees vir die dood wat van ons slawe maak, so lees ons ook in Hebreërs 2. Die dood is verskriklik, dis vreesaanjaend. Die mens het geen antwoord daarmee. Die boeddhis sê, ons moet dit omhels. Die alkoholist sê, ons moet daarvan vergeet. Die romantisie probeer sê, dis mooi. Die New Age troos ons met reïnkarnasie. Maar niemand het werklik raak daarmee. Die ergste is, dat elke mens wat sonder Christus sterf, ondergaan nie die dood as 'n slagoffer daarvan nie. Hy word tereggestel as 'n misdadiger. Die doodsvonnis wat reeds sedert sy geboorte oor sy kop hang, word eenvoudig voltrek. As mens het Christus self ook hierdie dood gevrees. Die nag voor sy dood het hy gebid, Vader, as U tog maar hierdie beker van my wil wegneem. En sy sweet het geword soos bloeddruppels wat op die grond val. Dis aan hierdie mag van die dood dat Jesus Christus homself oorgegee het. Aangesien die kinders dan vlees en bloed deelagtig is, het hy dit op dieselfde manier deelagtig geword.
byvoeg, hy het 'n medelee gehad, wat ons menslike simpatie ver oorskry het. Hoekom sê ons so? Omdat hy nie net die dood as die laaste vyand voor hom gesien het. Nee, Jesus het opgekyk, hy het boontoe gekyk, en hy het ook die hemelse regter daarbo raak gesien. En daar waar die hemelse regter is, daar geld twee woorde, twee beginsels. Geregtigheid en waarheid. Gods almagsmerke sien ons op sy werke, waar en reg soos hy. Hy min die reg in alle dinge, want enkel waar en reg is hy. Dis wat ons gesing het. Hy hou sy geregtigheid heilig. Ongeregtigheid sal gestraf word. Ons hoor oor en oor in die Bybel. Die sonde word gestraf. Die straf op die sonde is die dood. Vanweë die geregtigheid van God kon dit dus nie anders nie. Jesus Christus moes dood. Die apostel Paulus skryf in sy brief aan die Romeine, hy sê, God het die vleeslike sonde veroordeel, en hy het dit gedoen deur sy eie seun. Deur sy eie seun in die gelykheid van die sondige vlees te stuur. Daardeur sou die regseis van God se wet nagekom word. Christus het in ons plek God se straf kom dra. Partykeer is die mens geneig om te dink, jy weet, daar is soveel sondaars in hierdie wêreld. Hulle kan tog seker nie almal verlore gaan. Miskien is daar tog iewers 'n uitkomkans. Jy sal verbaas wees hoeveel belydende Christene so redeneer. Diegene van ons wat so dink en voel, wat wonder of God regtig bedoel wat hy sê, hulle hoef maar net na daardie kruis op Golgotha te kyk en te besef, dit is vreeslik en dit sal vreeslik wees om in die hande van die lewende God te val. Die een wat hy die liefste gehad het hy laat ondergaan. Geen enkele sondetjie sal by hom verbygaan. God se regverdigheid sal dit nie toelaat. Die belydenis bring ook God se waarheid ter sprake. U geregtigheid is geregtigheid tot in ewigheid en u wet is waarheid, staan in Psalm 119. Wie God sê terselfdertyd waarheid. Teenoor God en die waarheid staan die duiwel. Hy was 'n mensemoordenaar van die begin af. Hy staan nie in die waarheid nie, omdat daar in hom geen waarheid is nie. Hy is die vader van die leuen. En daarom is die waarheid so skaars op aarde. Daar's net een boek, geliefdes, wat die waarheid praat. En daardie boek sê ook vir my, alles wat God praat, is die waarheid. En dit sien ons al in Genesis 3. Een van die bome het God gesê, en jy sal gewis sterwe. Een van die bome het die slang gesê, en jy sal gewis nie sterwe nie. Net een van die twee het die waarheid gepraat. Christus was die tweede Adam, so skryf die apostel Paulus. En as hy homself in ons plek stel, dan het dit net een ding beteken, hy sou sterwe. Hy sou gewis sterwe. Hy moes sterwe, want alles wat God praat, is die waarheid. As God maar net gedreig het, maar niks gedoen het nie, dan was God self 'n leienaar. Nee, die hemel en die aarde kan verbygaan voor een enkele woord van die Here, elke jota en titel nie heeltemal bewaarheid word. Nou as ons alles so logies uiteensit, is daar tog iets wat nie logies is nie. As God 'n God van geregtigheid is, as daar in hom net waarheid is,
En niks anders kan ons wel vra, hoekom moes die onskuldige vir die skuldige sterf? Hoekom kon dit nie anders nie? Hoekom kon die sondaars nie vir hulle eie sonde sterf nie? Eers dan sou reg en geregtigheid geskied. Nee, broeders en susters, dit kon nie. Want hier kom God se liefde in gedrang. Al God se eienskap, al God se deugde sal hulle self laat geld. So saam met God se deugde van geregtigheid en waarheid, is daar nog 'n eienskap wat die katekismes nie hier noem nie, maar wat eintlik daar staan in hoofletters, sy liefde. Dit staan wel in Sondag 10, as 'n aanhaling uit Romeine 8, jy ken dit. Ons het 'n vaste vertroue in ons getroue God en Vader, en niks sal ons van sy liefde skei nie. Daar is ook God se liefdesbeginsel. God se barmhartigheid is net soveel deel van sy wese as wat sy geregtigheid en sy waarheid is. Die duiwel het geëis dat alle sondaars moet sterf. Die duiwel het op verlustig in die dood van 'n ieder en elk. Maar God se liefde, God se barmhartigheid, God se goedertierenheid sou dit nie toelaat. En daarom is daar vandag 'n verskil, 'n radikale verskil tussen die dood van die gelowige en die dood van die ongelowige. Die gelowige sterf sy sonde af. Hy laat dit agter. Is dit nie vir u 'n wonderlike vooruitsig nie? Ek lees in die apostel Paulus se briewe dat hy eintlik na die dood uitgesien het. Dat hy eintlik na die dood verlang het. Juis om daardie rede. Die ongelowige sterf met sy sondes. Hy neem sy sondes saam in sy dood en so betree hy op die ewigheid vuil en besoedel. Net so vuil en besoedel as wat hy in sy lewe was. En daarom het God se seun kom sterwe. Daarvoor het hy sy lewe neergelê. Hy is gedood, hy het gesterwe en hy is begrawe. As die katekismes beklemtoon dat Jesus begrawe was, dan het ons 'n tweede bewys dat Christus werklik dood was. Die eerste bewys het ons reeds daar aan die kruis gehad, toe die bloed en die water uit sy sy gevloei het. Nou het hy hom begrawe, in 'n nuwe graf neergelê en 'n groot steen teen die opening van die graf gerol. En daarna het hulle gegaan en nogmaals die steen verseël in die teenwoordigheid van die wag. Dood, dode, doodste. Verneder, tot in die dood verneder, tot in die donker graf verneder. Jesus is begrawe om te wys dat die Here Jesus in alle opsigte vir ons ingestaan het. Soos ons gebore word, so is hy ook gebore. Soos ons sterwe, so het hy ook gesterwe. En soos ons begrawe word, so is hy ook begrawe. So werklik is wat hy geleef het, so werklik is hy ook begrawe. En soos die dood vreesaanjaend is, so skrik die graf ons miskien ook af. Om terug te keer tot die stof van die aarde, tot daar in baie gevalle niks meer oorbly nie, dis verskriklik. Maar daardie begrafnis moes hy ook ter wille van ons deurmaak. Hy is gekruisig, hy het gesterf, hy is begrawe, vernedering op vernedering. Alles wat in ons lewe smartvol is, broeders en susters, was soveel meer smartvol in Jesus se geval. Elke skerp doring wat die hart van die mens verskeur, was saamgevleg rondom sy kop. Aan die kruis het hy die eerste slukkie wyn geneem om die pyn te verdoof. Die graf was vir hom so donker,
soos dit nooit vir enige mens was. Maar hy was die volmaakte lam, soos ons in die boek Openbaring lees. In Openbaring 5 lees ons, toe sing daardie skare 'n nuwe lied. En die lied sê, U, o lam, is waardig om die boek te neem en sy siel skop te maak, want U is geslag en het ons vir God met U bloed gekoop. En U het ons konings en priesters vir ons God gemaak en ons sal as konings op aarde heers. Amen. Kom dan staan. Genadige God en Hemelse Vader, nie dooie dogma nie, maar die woorde van die ewige lewe. En nou wil ons weer saam met die apostel Petrus uitroep, Here, na wie toe sal ons gaan? Want U het die woorde van die ewige lewe. En ons dank U daarvoor. Ons dank U vir die gesonde leer, wat deur die eeue, deur die vaders vir ons oorgelewer is, en wat ons vanaand weer hier onder mekaar kon deel. Ons dank U vir die skrif, wat sê dit is alles waar. Ons dank U vir die Heilige Gees, wat dit in ons harte, in ons lewens en in ons verstand verseël. Ons bid dat ons hier weg sal gaan met ons Vader, met hierdie wete, en dat ons hier uit sal gaan onder hierdie krom en verdraaide geslag, en dat ons hierdie woord en hierdie waarheid sal uitbasuin, dat ons dit sal verkondig, dat ons mense daarvan sal vertel, want daar kom die dag dat die Seun weer kom. En ons sien ook vanaand weer uit om in ons belydenis te kom by die opstanding van ons Here Jesus Christus, om uit te kom by sy verhooging na sy vernedering. Maar Hemelse Vader, ons dank U dat ons hierby ons stil staan. Ons dank U dat U vir ons die volle omvang van sy lydingswerk gewys het. Genadige God en Hemelse Vader, vergewe ons sondes. En gee vir ons blymoedigheid, gee vir ons vreugde, dit wat net van U af kan kom. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.